So vanoggend sluit ons af met ons reeks vir Oktober wat gaan oor ware aanbidding. En die volgende skermpie is net so vir die van die mense wat in hulle Bybels volg, as jy so lank die skrifgedeeltes wil kry, gaan ons dit so 'n bietjie daar oplos. So kom ek gaan net gou vinnig deur dat ons seker maak ons weet waar ons vandag is. So ons het begin met ons eerste week met die fondasie van aanbidding. En ons het by die kern uitgekom van wat is aanbidding volgens God se woord. Toe het ons die tweede week bietjie gesels oor die belangrikheid van deelname tydens aanbidding. Waar ons gesê het aanbidding is nie 'n sport waar die toeskouers daar sit en die professionele mense voor nie. Ons allemaal is geroep om deel te neem in aanbidding. En toe laasweek toe Johan vir ons gedeel oor aanbidding is groter as net ek. Dat het gaan nie net oor my nie, alhoewel ek daarby baat, gaan het vir my oor om God te verheerlik, en as ek dit goed doen, dan gaan ek definitief daarby baat. So vandag gesels ons oor een van die beste voorbeelde van ware aanbidding. So ek het regtig vir Here vertrou, Here geef my iemand in die Bybel wat ek kan gebruik as 'n voorbeeld. Iemand wat regtig 'n ware aanbidder was, en Here mag ons uit die lewe van hierdie persoon uit leer, sodat ons prakties kan leer. Ek weet nie of jy al gesien het, dis baie keer makliker as ons sien hoe iemand dit doen, nê, as wat iemand dit vir ons probeer verduidelik, waar jy kan regtig 'n voorbeeld kry en jy sien hoe die persoon dit doen. Ek vertel hierdie week vir Janko toe ons 'n bietjie voorberei vir sy tienerdiens vanoggend. En ek sê toe vir hom, ek sal nooit vergeet toe ek begin het by 'n jeug, toe het ek gevra, hoorie, wat kan ek doen? Jy weet, is daar iets wat ek net weer kan help? Dis nie daar stoele wat moet gepak word. Ek sê great, ek sal die stoele kom pak. En toe pak ek die stoel en toe sien ek, hoorie, maar die jeugpastoor gaan in die gebedskamer in en ek dog toe wel, ek wil vra of ek net kan gaan sien wat hy doen. En dan hoor ek hy bid, dan stap ek net nader, dan hoor ek, wat bid hy? Dan sien ek, ek gaan soen toe. Hoekom het ek dit gedoen? Want ek wil 'n voorbeeld hê, ek wil iemand sien wat ek nou kan kyk en sê, maar hoe doen 'n mens hierdie lewe, hierdie Christen disipelskap pad? Dit het my so baie gehelp en vanoggend gaan ons bietjie kyk na 'n persoon wat werklik 'n ware aanbidder was, in alle opsigte. So die persoon wat ons nou gaan kyk vandag is Maria van Betanië. Nou daar was nie net een Maria in die Nuwe Testament gewees nie. So Maria van Betanië was vir my werklik iemand wat 'n ware aanbidder was in alle opsigte. Die rede hoekom ek dit sê is jy kan maar self bietjie gaan studie doen in die boek van Johannes oor Maria. As jy haar kry in die evangelie van Johannes, weet jy waar kry jy haar? Daar is een spesifieke plek waar jy haar konstant kry, en dis by die voete van Jesus. Dis heeltyd die posisie waar jy haar kry. Die eerste keer wat ons van haar hoor, dan hoor ons dat sy is in die huis saam met Jesus, en haar ouer sussie Martha is besig om te bedien, en sy is baie besig, en waar kry ons van Maria? Sy sit by die voete van Jesus. En op 'n stadium toe raak Martha ontsteld en sê, maar dit werk nie so nie, jy weet, ek doen alles, en sy sit net daar, Here, sê vir haar om my kom help, en weet jy wat sê Jesus vir haar? Hy sê, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar een ding is belangrik, en Maria het dit gekies, en ek gaan dit nie van haar af wegvat nie. So sy het gekies om te kom sit by my voete, en te luister na wat my woord is, om regtig daai posisie, en ek voel dis 'n plek, wat ons vandag kan gebruik om te sê, dis die plek wat ons allemaal moet na toe streef, om te sê, kan ons by die voete van Jesus bly? Dan, net so 'n paar hoofstukke later, dan lees jy van haar boetie wat oorlede is, en hoe hulle 'n boodskap stuur en sê, asseblief kom bid vir ons boetie, dat hy nie sal sterf nie. En Jesus bly doelbewus weg, sodat die boetie Lazarus sal sterf, en daar was iets wat hy deur die opstanding van Lazarus wil wys, vir hulle en vir ons vandag, dat hy is die opstanding, hy is die lewe. En weet jy wat gebeur, toe Maria by hom aankom, hy was op pad, hy was amper by hulle huis, toe kruis hy hom daar so, en weet jy waar gaan val sy? By sy voete neer. En sê, meester, as u was, my broer nie gesterf het nie. Net daarna, en dis die gedeelte wat ons gaan vandag oor bietjie gesels, is nadat Jesus haar boetie opgewek het, toe kry ons 'n posisie waar sy weer eens by sy voete gaan sit het, en dit is 'n plek wat ek wil hê ons moet na kyk, sodat ons uit hierdie plek van aanbidding kan leer hoe om die Here waarlik te aanbid. So ons gaan begin by Johannes 12 vers 1, as julle saam my sal lees. En Jesus het 6 dae voor die Pasga na Betanië gekom, waar Lazarus was, wat dood gewees het en wat hy uit die dode opgewek het. Hulle het toe vir hom daar 'n maaltyd berei en Martha het bedien. En Lazarus was een van die wat saam met hom aan die tafel was en Maria het 'n pond egte baie kosbare nardesalf geneem en die voete van Jesus gesalf en sy voete afgedroog met haar hare. En die huis is vervul met die reuk van die salf.
So, ek wil net gou so 'n bietjie vir julle verduidelik wat het hierso gebeur en dat het nie 'n algemene gebeurtenis was hierdie nie. Nou, dit was algemeen in die Bybelse tyd, as jy kom kuier het by iemand, dat die dienaar van die huis, as jy gaan sit het, want die tafel was so gesit, dat jy amper terug sit met jou voete vorentoe, en dan die dienaar gekom met 'n bak water, en hy dan die voete gewas van die persoon wat nou kom kuier het, maar het was nie die eienaar van die huis wat het gedoen het, het was die dienaar wat het gedoen het, en dan het die voete afgevee, want jy kan nou dink, hulle het sandale aangehaad, baie in die Middel-Ooste met die stof, kan jy nie dink hoe lekker het sal voel, as iemand jou voete nou vir jou kom was het. Maar hier sit Jesus, en is nie die dienaar wat inkom nie, dit is Maria wat inkom. En sy kom in, allemaal is besig om te eet, en hier kom al sy iets uit, en ek wil julle moet verstaan wat sy uitgehaal het. Nou hierdie nardesalf, spijknard in Engels, kom uit Indië uit, en het was daai tyd 'n ontsettende dier olie gewees. Weet hulle het gebruik vir parfum, daai tyd, hy het ook medisinale gebruike gehad, maar net of julle te sê, die waarde van hierdie nardesalf wat sy by haar gehad het, was 'n jaar se arbeid, so 'n jaar se loone. So as het op 300 dae uitgewerk het, saam met die Sabbat, het hulle gewerk op 300 dae, was het 300 pennings. So dis 'n jaar se salaris, wat sy daar by haar het. So, dis so ongewoon, ek bedoel, dit is iets wat mense sal sê, weet jy wat, jy hou dit en jy gebruik het 'n bietjie daarvan, want is so, so kostbaar. Daar is mos water om sy voete meer skoon te maak. En hier kom haal sy hierdie dier absolute salf uit, en sy gooi dit uit oor Jesus se voete. Toe doen sy iets snaaks. Broer, gewoonlik sê jy net, 'n doek vat en dit afdroog, en wat doen sy? Sy vat haar hare, en sy vat haar hare, en sy begin om sy voete af te droog. Nou, ek wil by ons negende prinsiep kom, en ek wil hier met gou op die bord kyk, die koste van ware aanbidding sal net vir jou duur wees, as jy nog nie die waarde van Jesus ontdek het nie. Gaan dit weer vir julle sê, die koste van ware aanbidding sal net vir jou duur wees, as jy nog nie die waarde van Jesus ontdek het nie. So in daai vertrek was daar mense, wat daarna gekyk het en gesê, sjoe, dis a waste. Dis a mors wat jy nou gedoen het. Jesus, hierdie kon soveel beter gebruik geword, dat julle gaan nou sien, daar was regtig 'n opmerking om te sê, weet jy wat kon ons doen met hierdie nardesalf? Nou gaan gooi dit uit oor iemand se voete. Maar wat hulle nie verstaan het nie, is dat Maria hierdie waarde van Jesus geken. En daarom het sy na hierdie nardesalf gekyk, en gesê, weet jy wat, dis waardevol, maar as ek nou Jesus kyk, dan kan ek nie anders, dis a reaksie vir my om alles oor hom uit te giet, dis wat hy vir my beteken het. Hierdie man het gister my boetie uit die dood uit opgewek, en mense wil meer waarde aan hierdie heg, as aan hom. Toe ek hierdie lees, toe dink ek daaraan, en as ons kyk in ons lewe vandag, wat se koste dit vir ons is om God te aanbid, dan sien ek, en ek praat met ons ander gemeentes ook, en ek vra die vraag, een van die kostes wat vir baie mense heidaglik te duur is, is om net by 'n plek van aanbidding uit te kom. Weet jy hoeveel mense reg oor Suid-Afrika het vanoggend wakker geword en gesê, nie vandag nie. Jy weet, ek gaan net vandag rustiger vat. Jy weet, ek gaan net bietjie my eie ding doen. Die koste van om te kom by 'n familie en te sê, ek wil die Here vandag aanbid, was vir baie mense te duur vanoggend gewees. Dit sê nie dat daar baie keer reëlings is dat mense na toe gaan, jy het dalk 'n vakansie, daar is niks daarmee fout nie, maar as jy die geleentheid het om in jou geestelike familie te wees, wil ek vir jou sê, dan dis nie 'n duur koste om God te kom aanbid, ek weet nie of julle saam sou met my nie, dis nie te duur nie. Ek kyk na vandag en ek besef die volgende, dat tyd, dit vat tyd om God te aanbid, en ek dink, tyd is op hierdie stadium van mense ontsettend waardevol. Toe ons eerste online diens gehad het, toe gee die Here vir my hierdie woord, tyd is die waardevolste kommoditeit. Dat tyd vir mense is op hierdie stadium ontsettend belangrik, en hulle wil dit nie opgee, en ek verstaan hoekom, maar om God waarlik te aanbid, gaan ons tyd van ons vat. En weet jy, dit is tyd wat die moeite werd is om vir God te gee. Ek wil gou net so 'n getuienis deel van die waarde van wanneer ons besef as ons tyd vir God gee. Ons het oor Every Nation Suid-Afrika het ons 'n leier met die naam Roger Peers, en hy is regtig 'n leier wat ek na kan opkyk, baie nederig, en hy lei so goed. En hy vertel eendag ons getuienis van wat gebeur het, is hy het 'n groot mynbaas wat in na sy gemeente toe kom, en ek praat van hierdie ou het invloed en finansies, weet wat, so ver strek. En hy kom sien hom na die tyd, hy sê vir hom,
Pastor Roger, can I come and see you? Ek wil net met jou kom praat, ek het probleme met my huwelik, kan jy my help? En hy het 'n beradingssessie met hom, en in die beradingssessie verduidelik hy vir Roger, wat is die situasie van hoe hulle in sukkel. En Roger sê vir hom, weet jy wat, ek wil net gou vir jou sê, hierdie gaan 'n baie duur prys wees om dit reg te maak, en ek weet nie of jy dit gaan kan bekostig nie. En hy sê, die persoon kry so 'n grin op sy gesig, hy sê, Pastor Roger, excuse, ek wil nou nie lelik wees nie, maar die prys gaan nie probleem wees nie. Jy weet, daar noem nie jou prys, jy weet, daar is nie probleem in die area nie. En Roger sê, hy sê, ek dink jy verstaan nie, ek praat nie van geld nie. Hierdie gaan nie vir jou geld kos nie, dit is nie so goedkoop soos geld nie. Hierdie gaan jou tyd kos, dit gaan jou vrou se tyd kos, om weekliks by my uit te kom. Ek gaan vir julle materiaal gee, sodat julle in die Bybel kom, sodat julle Bybelse fondasies in julle huwelik inbou. En julle gaan weekliks commitment aan my maak. En ewe skielik sê, okay, nee, nou verstaan ek wat jy bedoel, hierdie gaan 'n duur prys wees. Hy sê, maar dis jou keuse. Is jy bereid om jou tyd vir God te gee? Is jy bereid om jou waardevolle tyd wat jy gebruik in jou besigheid, wat nou ook kon gelei het dat jy jou huwelik afgeskeep het, sodat jou huwelik gered word. En die getuienis was dat hy dit gedoen het en hoe die Here restaurasie gebring het vir hom en sy vrou. So, die koste van aanbidding tot God, dit is net vir ons duur as ons nie besef wie Jesus is nie en die waarde van Jesus. Dit is regtig iets wat ek wil hê moet saam met jou vat. Nou, dit is iets wat Maria gesnap het. Sy het na hierdie nardesalf gekyk en sy het na Jesus gekyk en gesê, weet jy wat, ek kan nie die twee vergelyk nie. Toe ek so in my voorbereiding is, toe dink ek aan nog voorbeelde en ek vra vir Here, waar kan ek nog sien van mense wat daai waarde skuif gemaak het? En een van die mense wat toe vir my uitgestaan het was Saggeus. Nou Saggeus was 'n tollenaar, soos wat jy al sekerlik gehoor het, en tollenaars was nie jou gunsteling ouens in Jerusalem gewees nie. Hulle was normaalweg mense wat skelm was, hulle het meer geld gevat vir belasting as wat hulle moes, en Saggeus was nog 'n klein mannetjie ook, so ek wonder of hy nog 'n bietjie klein mannetjie syndroom tussen dit ook gehad het. En hy kom op 'n dag waar hy hoor van Jesus, en hy is op pad, en dis in Jericho, en daar's klomp skare, hy kan hom nie sien nie, en al wat Saggeus doen, is hy klim in 'n boom, net om Jesus te sien, en Jesus gaan staan stil in sy voetspore, en sê, Saggeus, klim af, want ek moet vandag na jou huis toe gaan, vandag het ek 'n afspraak met jou. Hy gaan daai dag in, en mense murmureer, en sê, hoe weet Jesus dat hy in hierdie persoon se huis gaan, weet hy nie wie hierdie persoon is nie, en weet jy wat gebeur daai dag? 'N absolute, bonatuurlike dag vir Saggeus. Hulle is net besig om te eet en te kuier, die volgende oomblik spring Saggeus op, en hy kondig het aan vir almal. Hy sê, Here, ek gaan halfte van my besittings vir die armes gee. Nou, daai is 'n groot statement wat hy maak. Here, halfte van dit wat vir my belangrik was, wat ek waarde aan geheg het, gee ek vir die armes. En as ek enige iemand ter nagekom het, of gesteel het by hulle, dan gaan ek 4 keer teruggee wat ek by hulle gesteel het. So as jy sommetjie gaan maak, dink ek jy Saggeus het baie oor gehad, nadat hy daai woorde gesê het nie. Maar wat het in Saggeus se lewe gebeur daai dag? Jesus het daar gesit, en hy het gekyk na sy finansies, wat sy God was, en hy het gesê, ek kan nie die twee mekaar vergelyk nie. Jesus se waarde vir my is soveel belangriker as dit wat ek gedink het waardevol is. Dit kon nie my lewe so lank beheer het nie, hier sien ek werklik wat waar is, en daar skuif die waarde net daar. So, ons moet constant vir onsself verdiep in hoe waardevol is Jesus. Hoe kosbaar is hy vir ons? En dan maak jy saak wat die prys sal wees nie, dit sal nooit te duur wees om het vir hom te gee nie. Ek wonder baie aan, ek het so voorbeeld eendag gehoor van 'n pastoor, hy het so grappie gemaak, hy sê dan, hy bedien so reg oor die wêreld by verskillende gemeentes, en hy sê, hy kry altyd ouens in die gemeente wat so met hulle arms gevou sit, nou niemand sit daarom nou met hulle arms gevou nie. En hy sê dan, steek sy horlosie uit, en dan preek, en dan maak hy altyd so, dat hy moet sien, hoor jy, ek hou dop hoor, so, jy het nog 10 minute, jy weet, en kom ons dink gou daaraan, as ons in die huis van die Here, as ons by 'n plek is om God se woord te hoor, moet ons nou dink aan tyd, of moet ons hier wees waar ons is? Moet ons so gefokus wees op wat ons hierna gaan doen? Dit gaan definitief kom, moenie waar nie, die van julle wat al hierso is, ek het nie 'n lang asem nie, maar dit gaan oor, ek gee my tyd vir God, want hy is vir my waardevol. Nou, ek wil graag vir julle weet wat het toe volgende gebeur, toe Maria hierdie absolute, ek weet nie hoe anders om te sê nie, vermorsing van haarself, sy het alles wat sy kon gegee, want dit is wat Jesus waar was. Kom ons kyk Johannes 12 vers 4. Toe sê een van sy disciples, Judas Iskariot, die seun van Simon, wat hom sou verraai, waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie? En dit het hy gesê, nie omdat hy oor die armes besorg was nie, maar omdat hy 'n dief was en die beurs gehad het en nie die bydraes geneem het nie. So, van alle mense wat 'n opmerking kon maak, die slegste persoon wat 'n opmerking kon maak, is om te sê, weet jy wat, kom
Dis so vermorsing, geef vir my die salf, dan verkoop ek het en ons kan die arme sorg, en het klink so godsdienstig. Het klink so asof hierdie persoon sy hart is op die rechte plek, maar binnen in sy hart gaan het eindelijk oor, dan kan ek meer geld uit hierdie sakkie uitkry. En toe kom ek by ons tiende principe, dit is ook ons laaste ene, ware aanbidding kan net plaasvind wanneer die motiewe van ons hart suiwer is. Ware aanbidding kan net plaasvind wanneer die motiewe van ons hart suiwer is. So wat hy daar gebeur het is, Judas het een vorm van aanbidding aangespreek. Om te gee, ons het al daar oor gepraat, is een vorm van aanbidding. Om goed te doen aan ander, is een vorm van aanbidding. Maar sy motief was nie suiwer gewees nie. En ek wil gaan vir julle wys wat sê 1 Korintiërs 13 oor die gawes. En dan gaan hy verder as die gawes van die gees. Hy praat eintlik oor elke daad van opoffering wat ons kan gee, sonder 'n rein hart. En weet jy wat kom hy by die slotsom uit? Te sê, maak saak wat jy doen nie. Maak saak hoe groot werk jy verrig vir die arm is nie. As dit nie gedoen is uit 'n suiwer hart uit nie, dan beteken dit eintlik niks. So kom ons kyk wat sê 1 Korintiërs 13. Sou ek in die tale van mense en engele spreek, en ek het nie liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbool geword. En al sou ek die gawe van profesie hê, en al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê, sodat ek berge kon versit, en ek het nie liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al het ek al my goed uitgedeel, en al sou ek my liggaam oorgegee om verbrand te word, en ek het nie liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Sjoe, hierdie gedeelte laat my so dink, wat baie mense koppel nou werke, wat jy doen aan jou passie en jou liefde van God, maar as dit nie kom uit 'n suiwer plek uit, dan beteken die liefde of die offer eintlik niks nie. Kyk bietjie na die voorbeelde wat hy gebruik het. Hy sê, al vat ek al my besittings vandag, en ek verkoop het en ek gee dit vir die armes, maar my motiewe is nie vir God nie, dan het ek eintlik my geld weggegee en ek kry niks daarvan terug nie. As ek vandag geloof het, wat berge kan versit. Baie mense koppel vandag, as jy geloof het, jy weet, en jy sê die man van God, dan ewe skielik het jy nou jou aansien. Al kan jy al die goeders doen, maar het kom nie uit die motief, uit die hart, wat suiwer is, nie beteken het niks nie. En die laaste voorbeeld was, al sou ek 'n martelaar wees, al sou ek vandag sê, ek sal vir Jesus sterf, en ek doen dit nie uit die regte motiewe uit nie, dan baat daai aksie van aanbidding my niks nie. So ware aanbidding kan net plaasvind wanneer ek het 'n suiwer hart uit. Nou, die vraag sal dan wees, hoe kry ons daai suiwer hart om regtig God te aanbid in gees en in waarheid? En ek het 2 skrifgedeeltes gekry wat ek voel vir ons daai vraag beantwoord. Hebreërs 4 en dan Lukas 2. Kom ons lees gou Hebreërs 4 eerstens. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. So daar's ons begin is, as ons motiewe wil suiwer hou, moet ons onder die woord sit. Ek en Johan het hierdie week hierdie gedeelte bietjie deurgewerk, Hebreërs 4, en toe sê ek ons, dis amper asof die Here soos 'n chirurg is met sy woord. In Openbaring lees jy dat Jesus praat en dan dit lyk soos 'n swaard wat uit sy mond uitkom. So sy woorde sny die sleg uit ons lewe uit. So ons moet onder die woord kom en amper al lê en sê, okay Here, ek weet, dit gaan nou dalk moeilik wees, maar kom sny areas uit, wat ek weet nie daar hoort nie. Ek gaan sit onder dit, want wat beoordeel die woord? Hy beoordeel die oorlegginge van ons hart. Hy wys regtig wat in ons hart aangaan. Nou kyk gou Lukas 2:34. Hierdie was 'n profesie, toe Jesus nog 'n babietjie was. Toe was daar 'n man met die naam Simon, en hy het 'n profesie gegee oor wie Jesus is. En Simon het hulle geseën en aan Maria sy moeder gesê, kyk, hierdie kind is bestem tot die val en 'n opstanding van baie in Israel, en tot 'n teken wat weerspreek sal word. Ja, 'n swaard sal deur jou eie siel gaan, sodat die gedagtes van baie harte openbaar kan word. So, is dit nie mooi om te sien, vandat Jesus gebore is, toe word al oor hom uitgespreek, dat wat jy gaan doen is, jy gaan die harte van mense openbaar. En weet jy wat, is 'n goeie openbaring vir elkeen van ons. Dis nie 'n slegte openbaring dat die Here ons hart openbaar nie. En ek wil gou Psalm 39, dis net een vers, gou met julle deel. Hierdie is 'n vers wat ek nie vir julle kan doen nie, of enig iemand vir julle kan doen nie. Dit is 'n vers wat elke persoon moet toepas in hulle lewe. Kyk wat sê hy. Hy sê, deurgrond my o God en ken my hart, toets my en ken my gedagtes. So hoe lyk dit prakties?
om in jou tyd van gebed te gaan, en te sê, Here, ek stel my hart nou bloot voor U. Here, wat ook al daar is, wat nie daar moet wees nie, toets my in die area. Kom werk met my in die area, selfs wat ek nog nie eens raak sien nie. Dat dit wat dat dalk in duister is, wat ek nog eers besef nie, kom openbaar het aan my en kom maak het skoon. En ons moet het self doen. Ons moet self die belydenis maak, om te sê, Here, kom soek. Kom gaan deur my hart en werk in my. Ek wil die laaste gedeelte van Johannes 12 gou net julle deel. Johannes 12 vers 7 sê, Toe sê Jesus, laat haar staan en sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis, want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. So, dis my so mooi wat Jesus hier so gedoen het, is, toe allemaal nou hulle opinie gelever het oor haar vermorsing, toe staan Jesus op en toe sê, los haar uit, sy het vir my, my gesalf, my begrafnis, wat julle nie eens bewus is van, wat aangaan nie, wat op pad is nie, sy was deur haar daad van aanbidding, het sy my al gereed gemaakt, my lichaam, van wanneer ek in die graf ingaan, en hy verdedig haar voor allemaal. En ek wil hierdie vir julle sê, die afsluiting van ons reeks, sê die volgende, moet nie toelaat, dat die vrees vir mense jou ooit verhoed, om God waarlik te aanbid nie. Jesus staan gereed om jou te verdedig. Hoekom ek om ingebring het, is om vir julle te sê, ek wil vir julle sê, een van die grootste areas wat mense weghou om waarlik te aanbid, is wat gaan die mense van my dink. As die Here iets in my hart vir my gee om te doen vir iemand, ek met 'n woord vir hom deel, of ek met iets deel wat die Here in my lewe gedoen het, of ek wil myself uitdruk in die aanbiddingsdiens oor hoe ek voel oor God, wat gaan die mense daarvan sê? En ek wil vir julle sê, as ons nie verby daai punt kan kom nie, kan ons nie in die plek kom van ware aanbidding nie. Ons kan nie in die plek kom van ware aanbidding as mense se opinies nog steeds meer gewig dra as God se opinie oor my nie. Lukas 9 is 'n gedeelte wat baie na by my hart is, en in Lukas 9 praat Jesus oor wat dit beteken om jou kruis te dra. En hy sê, weet jy wat, as jy my disipel wil wees, neem jou kruis op en volg my. En hy vertel die proses van wat gaan gebeur. Hy sê, as jy my volg, dan gaan jy jou lewe verloor. Maar as jy jou lewe verloor, gaan jy eindelijk jou lewe kry. Hy sê dan, wat baat het, jy werk jou hele lewe om die wêreld as wins te verkry, maar wat gaan jy gee as losprys vir jou siel? En dan kom Jesus by hierdie punt en hy sê, as jy jou skaam, as jy my skaam is vir my voor mense, sal ek ook skaam wees vir jou, as ek die dag terugkom saam met my heilige engele. En daai ding vang my altyd, is hoe is ek voor mense? Is ek meer bewus van hulle, as wat ek bewus is van hom? Of kan ons by 'n plek kom, wat ons kan afsluit, en sê, Here, ek is hier so vir u. Wat mense se opinies oor my gaan wees, oor my vorm van aanbidding, is hulle saak. Het gaan vir my oor om u te aanbid, en ek gaan nie langer toelaat, dat mense my terughou, om God te aanbid nie. Nou, ek wil julle met hierdie saam my lees, en dis my laaste skyfie van vanoggend. Hierdie het my net gevang, dit was uit 'n Bible commentary uit. Each time we meet Mary, she's at the feet of Jesus. Here she is wiping her feet with her hair. Since a woman's hair is a glory, she was laying a glory, as it were, at his feet. Needless to say, Mary herself would have carried the fragrance of the perfume for some time after this. Thus, when Christ is worshipped, the worshippers themselves carry away something of the fragrance of that moment. No house is so filled with pleasant aroma as the house where Jesus has given his rightful place. Daai laaste versie weergalm dit by my. Daar's geen huis wat so 'n reuk het, so 'n lieflike reuk soos 'n huis wat Jesus sy geregtige plek gee nie. Wat sê, weet jy wat, in hierdie huis word Jesus die hoogste aanbid. In hierdie gemeente word Jesus die hoogste. So, daar's geen plek wat daai lieflike reuk afgeer. En dit gee nou vir ons 'n bietjie insig oor wat het sy gedoen toe sy daai haar hare gebruik het. Toe daai reuk binne in haar hare ingegaan en wou ook al sy gegaan het daai reuk saam met haar gegaan. En mag dit ook ons hart wees. Dit wat ons hier doen op 'n Sondag, dat ons sal uitgaan en die reuk van God se aanbidding saam met ons in die week sal ingaan. En oral waar ons gaan, dat mense Christus sal ruik, die reuk van wie hy is. Het jy al agtergekom hoe sterk is ons reuk sintuig? Dalk kom jy in iemand se huis en jy ruik iets as wat jy as 'n kind altyd geruik het by jou ouma en ewe skielik onthou jy iets. Mense reuk sintuig is so sterk. Ek het 'n vriend wat se pa lank in die hospitaal was. En
hy, in die hospitaal was daar een percolator, wat hulle koffie ingemaak het, en hy sê, die reek het altyd vir hom die connectie van die leiding wat hy deurgegaan het, en hy sê, as hy in iemand se huis kom met die reek, en wil hy uitgaan, hy sê, want dit vat hom terug na die dag toe. Nou, net so vir ons, as ons die reek van Christus kan los, wil ek amper die mense moet reik en sê, yes, wat is in hierdie persoon se lewe? Waar het hy of sy hierdie beleef? Want ek het 'n begeerte na dieselfde.